Goeiemôre, dit is Dinsdag die 24ste Maart. Vanoggend lees ons saam Esegiel 37, daarvan vers 11 en vers 14. Hier sê die Here deur Esegiel: Kyk, julle sê ons beendere is verdroog, ons hoop is verlore, ons is afgesny. Ek sal my gees in julle gee en julle sal leef. Ek sal julle tot rus bring op julle grond. Dan sal julle besef dat ek die Here is. Ek het gepraat en ek sal dit doen. God beloof dat hy vir ons sy Heilige Gees gee, dat hy vir ons nuwe lewe gee, dat hy vir ons nuwe rus gee, dat hy vir ons nuwe hoop bring. Israel het gevoel of hulle in 'n doodloopstraat is, of alles verlore is, asof hulle lewe niks meer werd is nie. En dan herinner God hulle daaraan dat hy God is, dat hy die een is wat ook hulle lewe in sy hande hou, dat hy hulle sal nuut maak deur sy gees, dat hy hulle sal terugbring na hulle eie grond toe. Dat hulle sal besef dat hy die Here is, want sy woord is waar. Ons kan dit vandag nog ook onthou. Partykeer voel ons ook of ons lewe hopeloos is, of ons afgesny is, of ons verlore is. Soos Esegiel sê, of ons beendere verdroog is, daai vallei vol doodsbeendere wat hy gesien het. En dan kom beloof God, dat hy ons wêreld nuut maak, dat hy ons nuut maak, dat hy ons met nuwe krag en met nuwe lewe, met nuwe hoop kom toerus. Mag jy dit in besonder beleef. Mag jy dit uitleef, dat ander dit ook in jou kan sien en God by jou kom soek. Here, dankie dat ons kan lewe met die wete dat U vir ons nuut maak. Ja, Here, dat U vir ons hoop gee, dat U ons vry maak, dat U ons vul met die Heilige Gees om te kan lewe met vreugde, met opgewondenheid, met krag. Soms voel dit of die lewe ons vasdruk. Ja, Here, soms voel ons alleen en of ons gebeure teen die dak vasstop. Ja, Here, soms voel dit of die wêreld rondom ons uitmekaar uitval en ons nie meer weet vorentoe nie. Dankie dat U ons hoop, ons wysheid, ons krag is. Ek bid saam met medegelowiges, Here, vir 'n wêreld wat in chaos is, dat U sal vrede bring. Ons bid, Here, saam vir mekaar, vir hulle wat siek is in die hospitaal, wat herstel na operasies. Here, vir hulle wat besig is met behandeling, wat pyn beleef. Ons bid vir genesing. Ons bid, Here, vir hulle wat bekommerd is oor verhoudings, oor familie, oor vriende. Gee vir hulle nuwe hoop en nuwe krag. Vir hulle wat bekommerd is oor die wêreld en sy ekonomie, Here, waar ons bang is oor brandstofpryse wat kan styg en kospryse daarmee saam, gee vir ons daar ook elke dag nuwe hoop, nuwe wysheid en nuwe krag. In Jesus Christus se naam. Amen.